Goeiemôre, Dok Matt wat praat. 'n Ouma verduidelik vir haar dogter, kleindogter, hoe om koek te bak. Jy sien, jy vat die eier en die meel en die bakpoeier en jy voeg al hierdie goedjies saam en meng en verduidelik vir haar mooi hoe die goed nou gemeng word. En dan sit jy dit nou in 'n bak in en dan gaan hy in die oond in. En dan word die oond se tyd aangeskakel en dan nou vir 45 minute moet hierdie koek dan nou in die oond in wees en dan kom dit uit, dan is dit eers reg. Maar moenie die koek uithaal nie voor die klokkie gelui het nie. Hoekom, ouma? Want as die klokkie gelui het, dan kom hy uit, dan is die koek reg, maar as hy nie gelui het nie en ons haal hom uit, dan gaan hierdie koek platval, dan gaan hierdie koek niks werd wees nie, dan gaan hierdie koek nog nie heeltemal koek wees en reg wees nie. En nou luister ek na hierdie situasie, nou wonder ek nou wat gebeur in ons geestelike lewens ook. Ons is partykeer, het ons nou al die bestanddele, ons het gebed en ons het geloof en ons het positiewe denke rondom ons situasie en nou het ons dit klaar in die oond ingesit en nou is dit net dat die klokkie moet lui dat dit gebeur. Maar ons het nie tyd om te wag dat die klokkie moet lui nie. Ons wil nou daai koek uit hê. Ons wil nou 'n oplossing hê vir ons probleme. Dit moet nou gebeur. Ek wil vir die bemoediging sê, wees net geduldig. Al die bestanddele is bymekaar. Alles is reg gedoen. Jy moet nou net weet dat net hiervoor gaan die klokkie lui en dan gaan jou gebed beantwoord word en dan sal jy deurgedra word en dan is dit so dat jy antwoorde kry op alles wat jy in die oond gesit het. Herlewingsgroete.